Voor oggend is ons salwingsdienst, ons het eenmaal een maand een salwingsdienst, die tweede zondag van elke maand. En wat ons met de salwingsdienst doen, Graham, you can understand Afrikaans? Ja. Tasha, you too, ja? Oké. Anders gooi ons boere Engels, jong. So. nou wil ek Engels praat. eenmaal een maand het ons een salwingsdienst. En die salwingsdienst is daar vir jou om jou gebedsversoeke te bring. Ons gaan het hier op die tafel sit, ons lê hande daar op. Jy kan het op jou foon hê, jy kan het een briefie skryf, jy kan een leer maak. Wat ook al, gebedsversoeke soos finansies, huwelike, kinders. Die kinders lê ons hande ook op, as jy wil hulle bring vir Tannie Elma, ek sal hulle hande op lê. En vir manne ook, die manne ook, Tannie Elma sal hulle hande op lê. Maar ons doen as 'n gemeente, doen ons 'n koöperatiewe gebed, wat ons saam staan in geloof vir mekaar, vir gebedsversoeke, hy maak net 'n echo. En so dit is regtig 'n besonderse geleentheid. Met salwingsdienste vertrou ek ook die Here vir 'n spesifieke woord. En daardie woord spreek ons dan nou uit oor jou. Sê nou maar dit is vreugde of wat ook al die Heilige Gees op ons hart lê. En dan het ons 'n salwing. So die manne en die kinders en almal kom. Dit is nie verpligtend nie. As jy wil, dan lê ons as leiers net hande op met olietjies en daai woord, ons maak vas daai woord in die gees oor jou lewe en oor jou situasie en dan bid ons nou vir die versoeke. So dit is wat salwingsdienste is. Vir oggend wil ek graag, soos ek sê, dis 'n bekende woord vir van julle wat al pad saam met my stap, maar vir ander is dit dalk nie, maar ek wil net weer iets in perspektief plaas. Soms vergeet ons waarmee ons besig. Amen. So sê saam met my, vat bietjie daai oortjie van jou en sê ek het 'n oor om te hoor. So Tannie Elma wil sê, kom Shanante, Tannie Elma wil sê, vat daai oortjie vas. Ek het 'n oortjie om te hoor, sê sy. Ek het 'n oog om te sien. Ek het 'n hart om te ontvang. En my hart is oop om u woord te ontvang. En laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor u, o Heer. En laat u woord veel vrug dra in my, tot eer van my Vader. Amen. Want Jesus in Johannes 15, hy sê, hieraan gee ons eer aan God en heerlikheid aan God as ons veel vrug dra. Dis al wat God verheerlik is, nie ons werke nie, dis ons vrug. Daar's 'n verskil tussen werk en vrug. Amen. So wat wil ons vanmôre doen? Heilige Gees, ek vra dat u ons oortjie sal oopmaak, dat ons mooi sal hoor en net weer goed in konteks sien. Van ons sit hierso en Tannie Elma dra maar net die selfoon saam want ek neem op. As jy op die uitsaai lys wil kom, dan laat gee net vir Charmaine jou nommer, dan kry jy weekliks die boodskap en jy kry ook die afkondigings. Dis al en as daar nou konferensies is, dis net een rigting kommunikasie sodat jy op datum kan wees met wat ons hier doen. Hoekom is jy hier? Hoekom is die kinders in die kerk? Hoekom is die tieners in die kerk? Jong mense, jong volwassenes in die kerk? Hoekom is ons hier in die kerk? Omdat ons is nie hier net om 'n sonoggend vol te maak omdat ons niks anders het om te doen nie. Ons het verseker baie ander lekkerder dinge volgens die wêreld om te doen. Nou, ons kan gaan breakfast run doen op 'n motorbike. As ek een gehad het, was ek nie nou hier nie. So dankie Here, hulle het my motorfiets gesteel, 'n hele paar jaar terug. OK, so want almal moet kom preek op 'n Sondag. OK, so daar's baie ander dinge wat ons kan gaan doen. Maar daar is 'n sekere rede hoekom ons hier bymekaar is en godsdiens, weet ons het nou groot geword, ons gaan kerk toe, maar godsdiens het so bietjie die dinge verduister. En ons het vergeet hoekom kom ons op 'n Sondag bymekaar. Ons het vergeet hoekom is ons besig met geloofsake. Hoekom is ons besig met wat waarmee ons besig is? En baie keer sal onthou die kinders toe hulle wakker maak om kerk toe gaan, "Hoekom? Hoekom moet ons nou opstaan, né? Wie van julle ja, ek gaan nie nou hande vra nie." Dit kan selfs die groot manne wees. "Hoekom?" jy weet. En dan kom ons in kerke en ons raak besig met programme, ons raak besig met kerkdinge.
En tussen al die kerkdinge vergeet ons nog steeds waarmee is ons besig. En ek wil vanmôre net so 'n bietjie perspektief bring en ons oë net weer was oor hoekom kom ons by mekaar? En dit is eintlik as 'n mens die woord van die Here lees, dan sien jy die helderheid van die woord. Maar ons besig raak met die dinge van die Here, laat ons vergeet waarmee is die Here besig. Gaan dit weer sê. Ons raak soms so besig, ek weet daar's 'n ander noot sê ons raak so besig met die dinge van die Here dat ons nie met die Here van die dinge besig is nie, maar ons vergeet ook waarmee is die Here besig met ons. Nou as ons begin by die begin, onthou ek het leer julle dat die woord bevestig die woord. Die woord bevestig die woord. Die woord is 'n persoon, want die woord in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God, Johannes 1, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Maar in die begin, selfs in Genesis 1 vers 26 sê Vader Elohim, in die Hebreeus daar is God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. So dis waar ons die drie sien by mekaar en hulle sê, kom laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. So van die begin af het God 'n visie gehad. As jy in besigheidswêreld is of korporatiewe wêreld is of as jy 'n besigheidsbedryf of vir 'n besigheid werk, dan het 'n besigheid 'n visie en 'n missie. Is dit so? So die visie deel God in Genesis 1 vers 26 en 27 en hy sê ook hierdie mens laat kom dat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis sodat hulle kan heers. Sodat hy have dominion oor die natuur, nie oor mekaar nie, oor die natuur, ok? So nou sien ons God verklaar sy visie, hy sê kom het ons mense maak, en dan gaan hy aan en dan vorm hy vir Adam en sovoorts en sovoorts, maar nou tel ons die visie gedeelte op in Romeine 8. Romeine 8 vers 29 tot 30 sê, for those for whom he foreknew, of whom he was aware and loved beforehand, he also destined from the beginning, van wanneer af? Van die begin af, foreordaining them to be molded into the image of his son, and shared inwardly his likeness. Okay, so nou sê hy, nou tel hy hom op, nou bevestig hy wat hy in Genesis 1 sê, tel hy op in Romeine 8 in die Nuwe Testament, en ons sien Vader se visie en sy droom, Sy fokus is nog steeds dieselfde, dat ons wat in hom geken is, dat ons gevorm sal word, sit jou hand so op jou krop van jou maag, dat God, dat Jesus binne in ons gevorm word, dat Jesus binne in ons gevorm en geshape word. Hoor wat sê hy? Hy sê he also destined from the beginning, foreordaining them, voorbestem, to be molded. En wanneer, wie van julle het al pottebakkerry gedoen? Of met klei gespeel. Almal het van ons het as met klei gespeel as kinders. Nou klei is 'n besonder want jy vorm hom, jy mold iets. Jy mold 'n padda of 'n bakkie of 'n wat ook al jy vat klei en jy mold dit. En hy sê hierdie molding of hierdie vorming is om iets te vorm the image of his son and share inwardly his likeness. So jy gaan nog soos jy lyk, maar aan die binnekant is iets besig om vorm. Nie iets nie, iemand is besig om vorm aan te neem saam met die Heilige Gees en die Woord. En dit het God van die begin af bestem en voortbestem dat jy in sy beeld en sy gelykenis gevorm moet word. Nou kom hy in Kolossense. Nou sê in Kolossense 1, hier sien ons weer die volgende, hy tel hom weer op. Onthou die woord van die Here is, daar's goue drade wat van die Genesis tot Openbaring lê. En as ons die Bybel verkeerd lees, dan kruis ons die drade. En dit bring meer verwarring. En as jy nog in 'n leerstelling getrek is, soos 'n teesakkie wat in 'n sekere, wat in warm water lê, soos van ons wat uit die sisterskerke kom, die PPK's, die Follies, die AGS, of wie ook al, wat ook al kerk jy is, daar is 'n sekere leerstelling waarin jy getrek is. Jy's geïndoktrineer deur 'n doktrine.
Nou, wanneer ons net uit daai sekere hoeke kyk en geleer word, dan kruis ons soms die goue drade. Is julle met my? En dan maak dit nie sin nie. Maar wanneer die Heilige Gees kom en hy leer ons van die waarheid, want Jesus sê en ek sal julle 'n ander trooster gee en hierdie Gees is die Gees van waarheid en hy sal julle leer en lei in alle waarheid en daai waarheid is met 'n hoofletter T Jesus Christus. Daarom sê die woord jy sal die waarheid Jesus Christus ken en die waarheid Jesus sal jou vrymaak. Nie kopkennis nie, Jesus sal jou vrymaak. So nou ontkruis ons die lyne deur die woord en deur die gees, want ons is nie hier in Church Arise besig om 'n sekere leerstelling te vestig nie. Ons leerstelling is Jesus Christus en hom as gekruisigde. Amen. Paulus, ek wil niks anders onder julle weet nie. Ek wil net weet van Jesus en hom as gekruisigde. So ons en die fondasie is Jesus Christus. So nou ontkruis die lyne en dis hoekom ons sien dat die woord bevestig die woord. Ons het in Genesis 1 het ons 'n visie, 'n droom. God laat los 'n woord en hy sê kom laat ons mense maak na ons beeld en gelykenis. Romeine 8 sê dat hy dit voortbestem van die begin af dat elkeen van ons, sê elkeen, dis nie net sommiges nie, elkeen van ons in die innerlike mens gevorm word na die beeld van Jesus Christus. Nou kom Kolossense. Kolossense tel daai draad, daai goue draad tel hy weer op en hy sê in Kolossense 1 vers 26 tot 27, the mystery of which was hidden for ages and generations from angels and men, but is now revealed to his holy people, the saints, to whom God was pleased to make known how great for the Gentiles, die heidene, dis nou ons, ek dink nie is ene joetjie, is die joetjie onder ons? Ok, nee, ons is heidene, deur genade gered, amen. Hy sê, to the Gentiles are the riches of the glory of this mystery, so die geheimenis, wat verborge was vir eeuwe en vir generasies, selfs vir die joetjies, vir engele en vir die joetjies, want die joetjies het nie gedink dat hy gaan hierdie mysterie, hierdie wonderlike ding, oordra aan die heidene nie. Die joetjies het gedink, dis net vir ons. Dis net vir ons en gaan vir altyd ons en bly. En toe kom God en hy verras die joetjies en die engele, en hy sê, to whom God was pleased to make known how great for the Gentiles are the riches of the glory of this mystery, which is Christ within and among you, the hope of realizing the glory. So sê hy saam met my, hee-ha! Hoekom? Want ons is heidene, waaraan God ook gedink het, want onthou, in Genesis het hy nie net joetjies gemaak nie, he made man. Daar was nie 'n nasie daar betrokke nie, he made man. Later het die joetjies ingekom, amen. Maar nou sien ons weer eens, daar was hierdie verborgenheid, daar was hierdie geheimenis. En God het gebare en gebare en gebare, dat daar 'n heerlikheid kan kom, ook vir die wat nie in Israel is nie, wat nie in joetjies is nie. En daar die heerlikheid en daar die mystery was, Christ in us, Christus in ons, die hoop op heerlikheid. So weer eens sien ons iets wat weer so aan jou krop, sê, hier moet iets gebeur. So, ek wil jou sien, kom. Ek gaan jou uithaal as jy nie vryf nie. Ons vryf nie nou winde uit nie, ons vryf Christus in, ok? So, hierso moet iets vorm aanneem, hier, soos Christus in my, die hoop heerlikheid, sê saam met my, amen. Nou kom Paulus, Paulus is die een, die apostel, wat vir die heidene geroep is. Al die ander disciples het die joetjies bedien. Petrus het die joetjies bedien. Al die ander disciples het gegaan na die opstanding en na die opvaring en na die doping met Heilige Gees het hulle gaan bedien. Paulus word op die pad na Damascus toe, Handelinge 9, kom en hy het hierdie ondervinding met die Here Jesus en hy word gestuur as 'n apostel tot die heidene, 'n joetjie wat na die heidene toe gaan. En dis die geheimenis ook, dat God 'n joetjie kies. Ons kan dalk nou 'n geveg gehad het, 'n argument was, as Paulus nie 'n Jood was nie.
Ok, dan kon ons nou gedebatteer het of dit 'n geldige apostel is of nie 'n geldige apostel nie. Maar die feit dat Paulus 'n fariseer onder die fariseer is, hy is 'n Joodjie na uitstek, hy het onder Gamaliel gestudeer, nou roep Jesus en God hom om na die heidene toe te gaan en hy is so sterk van sy oortuiging dat hy gaan nie eers na die ander disippels toe nie. Hy gaan eers iets soos 14 jaar later of 4 jaar, ek kan nie onthou nie, gaan hy dan Jerusalem toe, want toe wil hy sy evangelie toets om te sê, hoor hierso, preek ons nou dieselfde evangelie. En toe het Barnabas en Petrus hulle almal toe erken, God het hom as 'n Jood na die heidene toe gestuur. Hy is 'n geldige, ware apostel wat die heidene dan nou Christus kan aanverkondig. Daarom sien ons ook toe Petrus op die dak was en hy gevas en bid het en die vrou het heerlike kos daaronder gemaak, skaapbout en patats en rys en pompoenkoekies en ek weet nie wat eet die Israeliete nie. Nie vark nie, ok. En daai reuke kom op toe hy hierdie gesig van die laken wat uit die hemel uitkom en daar was varke en hy sê eet en hy sê ek kan nie eet nie en die Heilige Gees sê vir hom dat alles wat hy geheilig het, mag hy eet. En dit was verwysend dat die heidene kan ook die evangelie dan ontvang. Amen. So wat is die evangelie? Die evangelie is nie net die goeie nuus van dat Jesus vir ons sonde gesterf het nie, geliefdes. Maar deel van die evangelie, deel van waarmee ons besig is, is dat Christus gevorm moet word. Paulus stel het op weer hy goue draad. Sien hom in die gees. Jy weet soos daai lyn, soos 'n vislyn wat jy optel en jy sien hoe blink die son op hom. En jy sien daai goue draad in Galasiërs 4 vers 19 en Paulus kom en hy sê my little children for whom I am again suffering birth pangs until Christ is completely and permanently formed, molded within you. En dis waarmee ons besig is. Ons is nie hier om 'n sonoggend vol te maak. Ons is nie hier om 'n program te hardloop nie. Ek is nie hier om jou te motiveer met motiveringspreke nie. Ek is nie 'n life coach nie. Ek is 'n prediker gestuur deur die Here Jesus Christus na sy kerk toe. En die fokus van elke woord, die fokus van elke diens, die fokus van aanbidding, die fokus van waarmee ons besig is, is dat Jesus Christus binne in jou gevorm kan word. Net soos building blocks. Kinders speel, ek het die 3 seuns gehad en hulle het sulke monsterblokke gehad waarmee hulle gespeel het. Julle van julle het lekker blokke waarmee hulle gespeel het as kinders en daai blokke wat so mee gebou word, dit is waarmee God besig is in elkeen van ons. Paulus kom weer, sien julle, Paulus, die een na die heidene toe, die een wat gestuur is na die heidene toe. So Paulus, saam met die Heilige Gees, is die stem wat met ons praat. Hy praat met ons wat nie in die wet groot geword het nie, maar van ons, omdat ons kom uit waarheid ons kom, of die tradisionele kerke, of maak nie saak wat 'n denominasie is nie, as die wet in die prediker is die wet in die gemeente. En daarom moet ons onderskei tussen die wet en genade. En dis wat Paulus vir ons kom doen het. Paulus het kom kloof, want omdat hy die wet, hy was getrek in die wet. Hy was getrek in die wet. Amen. Hy was getrek in die wet. So nou kom Paulus en nou sien ons nêrens in sy briewe kom verkondig hy die evangelie, die goeie boodskap, die boodskap van die kruis, Christus en hom as gekruisigde, en hy kom sê ek is weer in baringsnood, want dit is Afrikaans sê ek is weer in baringsnood soos 'n vrou wat wil kraam. So is ek weer vir julle my kindertjies totdat Jesus in julle gevorm word permanent. Nou kom hy en nêrens in die woord in sy briewe in die Nuwe Testament sien ons dat Paulus na die heidene toe gaan. Hulle die kruis vertel, hulle vertel dat Christus moet gevorm word en dan sit hy hulle neer en leer hulle die 10 gebooie of die wet van Moses nie, nêrens nie. En dis 'n belangrike onderskeiding, want as dit belangrik was
dan sou hy eerste as joetjie die wet geleer het. Na Jesus verkondig het, sal hy sê, okay, sit nou allemaal, hier is die wet. Maar hy is die enigste apostel wat met die openbaring ons leer, dat Christus is genoeg in ons, en dat die Heilige Gees is die een wat ons govern. Die Heilige Gees is die een wat ons oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Ons het nie 'n wet nodig nie. Die Heilige Gees binne in ons kom skryf die beginsels van God op ons harte. Hy kom skryf wat is reg en wat is nie reg nie op jou hart. Sê saam met my amen. OK. Nou kom Paulus en nou het ons die visie. OK, visie. Ons het, dit is waarheen toe ons gaan as 'n kerk, nie as ek praat nie van church arise nie, ek praat van die kerk van die Here Jesus. Die ware kerk van die Here Jesus is iewers heen op pad. Wat is dit? Om in die innerlike mens gevorm te word na sy beeld en sy gelykenis. Amen. Nou kom Paulus in Efesiërs 4 en hy sê, hoe gaan ons hierdie ding doen? En die Here sê vir hom, en dis 'n baie bekende gedeelte, maar in hierdie konteks bring het net bietjie helderheid. Hy sê in Ephesians 4 from verse 11 to 15, and his gifts were varied. He himself appointed and gave men to us, some to be apostles, special messengers, some prophets, inspired preachers and expounders, some evangelists, preachers of the gospel, traveling missionaries, some pastors, shepherds of his flock and teachers. So, ons sien in die Afrikaans die apostel, die profeet. Ons sien die evangelis, ons sien die pastoor of die herder en dan die leraar. So hy gee toe om hierdie taak te vervul, dat Christus in ons gevorm moet word, sê die woord, hy gee toe gawes aan die liggaam. Hierdie gawes aan die liggaam is nie loopbane nie. Kan ek amen kry? Is nie 'n loopbaan nie. Dis nie iets waarvoor ek kan aansoek doen nie, want die woord sê, he gave gifts to the body. Hy het gawes aan die liggaam gegee. So dis 'n roeping. Dis 'n roeping van God af. Want as dit 'n loopbaan was, het ek iets anders gaan doen. Het hierdie een lankal iets anders gaan doen. Maar hy gee gawes aan die liggaam. Hy gee apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Vir watter rede? So sê saam met my, hier staan 'n gaaf. Hier is een gaaf. Van julle is gawe, Martin Charmaine is ook gawe aan die liggaam, Cornelia Nicolaas is gawe aan die liggaam. Soos elkeen wat geroep is tot 'n sekere taak in die liggaam, is een gaaf. Maar jy is een gaaf vir die daar buiten. Jy is een geskenk aan die wêreld, jy is een geskenk aan jou werk, jy is een geskenk aan die mense met wie jy besigheid doen. Jy is daai lig van die wêreld, daai stad op die hemel, jou heuwel. Amen. So nou sê hy, hy het hierdie gawes gegee. So jou dominus, jou pastoor, jou priester, jou wat ook al, is 'n gawe gegee vir jou as die liggaam. En dan sê hy, his intention was the perfecting and the full equipping of the saints. Vir julle, hy sê, hierdie gawe is gegee om perfektheid, daai perfektheid is volwassenheid. Om volwassenheid en volle toerusting te bring. So die volwassenheid, waar moet die volwassenheid plaasvind? Hierso, want hier is iets besig om te vorm. So as jy die dag jou hart vir die Here gee, is jy soos 'n nuwe babiekie, jy is weer gebore. So jy word soos 'n babiekie in die gees word jy ingebring. En nou moet hierdie babiekie, net soos jy fisies, soos wat Johan moes opgroei, soos wat elkeen van ons moes opgroei, Keon moes opgroei, en moes opgroei en volwasse word, so moet hierdie babiekie, hierdie saad wat vlees geword het, Jesus binne in ons moet nou groot word. Amen. Hoe word hierdie Jesus groot? Dis die vraag. Hierdie Jesus word nie groot deur koekverkopings en bazaars en hy word nie groot deur safari etes. Hierdie Jesus word nie groot met programme nie. Hierdie Jesus word groot en neem gestalte aan deur die gawes wat God vir die liggaam gee. Amen. Koekverkopings is baie lekker.
Maar dis 'n ander groot woord daai. Okay? So met ander woorde, dis meer sosiale skills. Ons leer om saam te werk. Ons leer hoe om saam in spanne te werk. Ons leer hoe om te gee. Ons leer om te dien. Maar ek praat oor die oorspronklike visie van ons Vader. Nou sê hy, hierdie gawe is gegee dat ons kan groot word en dat ons volle toerusting kry en vir die opbouing. Hy sê do the work of ministering toward building up Christ's body. Met ander woorde, wanneer ons by mekaar kom, bou ons mekaar op. Hierdie gaaf moet julle leer, hê genade vir mekaar. Hierdie gaaf moet jou leer, vergewe mekaar. Hierdie gaaf moet jou leer, kom ons werk saam. Hierdie gaaf moet jou leer, ons is nie allemaal op dieselfde plekkie nie. Jesus is nie in allemaal ewe groot nie. Ok, so nou hierdie gaaf moet jou aanmoedig en so sommige Sondag kom jy en ek skud jou af en maak jou staan en skud die stof af en sê gats is vir die week dat jy gaan. Maar Sondag vir Sondag of wanneer jy in die woord is, dit is nie net vir Sondag nie, maar hierdie gawes wat God aan ons gegee het, moet jou stimuleer en vir jou sê dat hierdie week gaan lees jou Bybel en bid elke dag. Want het help om Jesus binnen in jou te vorm. Jy het 'n verantwoordelikheid, maar ek het ook 'n verantwoordelikheid. Jy kan nie net vir Sondag van Sondag hier kom en vir Tannie Elma sê, skud my af, help my. Nee, jy moet Maandag die woord toepas. Jy moet Dinsdag, Woensdag, Donderdag, jy moet bid en lees en saam groei. Want ons is besig en op pad iewers heen. Ons is besig, hy sê dat Christ in us and amongst us. So hoe meer van ons Jesus vorm, hoe meer word Jesus onder ons gesien. Hoe meer word daar van sy liefde gesien, hoe meer word daar van sy genade gesien. As mense hier instap, dan stap hulle in liefde in. Hulle stap in genade in, hulle stap in 'n plek in wat daar plek is vir hulle. Maak nie saak wat so soort jy is nie, daar's plek vir jou. Maak nie saak wat jy gedoen het nie, daar's plek vir jou. Maak nie saak wat jou kleur is of jou taal is nie, daar's plek vir jou. Want in hierdie gemeente is ons fokus op Christ in us, the hope of glory. Kan ek 'n amen kry? Ok? So nou sê, hierdie gawe is gegee. Volgende werk. Die volgende stap is dat it might develop until oneness in the faith and in the full comprehension and accurate knowledge of the Son of God so that we might arrive at really mature manhood. Nou weer, nou sê, ons kom by mekaar. Die gawe bedien ons, die dominus en die pastoor of die priester of wie ook al bedien ons en hy bedien ons until we all, nie net sommiges nie, almal van ons kom tot die eenheid van die geloof. Nie geloof nie, want daar is baie ander gelowe. Jy kan 'n boom ook aanbid dan jy geloof. OK? So, maar hy sê, ons allemaal kom in mekaar en ons poog, Martin, want hy bedien, Jamein, of wie ook al wissel by Kingsmen, of wie ook al selle het, Cornelia, Nicolas en Ans wat bedien, allemaal van ons wat selle of Bybelstudies of ministries buiten die kerk het, the aim is Christ. Tot ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof. Dat ons allemaal weet, dis Christus en hom as gekruisigde. Daar is die beginplek, daar is die vertrekpunt van ons geloof en die krag van ons geloof. Amen. En dan sê ook, tot ons allemaal kom tot die volle, akkurate kennis van die Seun van God. Daar moet 'n volle, akkurate kennis. En daarom kan ons nie die lyne kruis nie, ons kan nie die goue drade kruis nie, want dan het ons nie 'n volle akkurate kennis van die Seun van God nie. Ons kan nie 'n sekere doktrin jaag, 'n leerstelling jaag oor die eindtyd of oor waar ons nou is, want dan kruis ons die lyne en dan raak Jesus raak verborge en ons vergeet waarmee ons besig, want ons fight so om ons leerstellings te beskerm dat ons nie Christus beskerm nie. Julle my. Ok, so nou sê, nou wil ek ook vir jou sê, as die dominus nie 'n volle akkurate kennis van die Seun van God het nie, kan die dominus jou nie dit leer nie. Of die pastoorkie, of wie ook al. Amen. Of die apostel, die profeet, die evangelis. So hierdie die gaaf moet 'n verhouding hê met Jesus
in akkuraatheid en in waarheid, sodat die gaaf dit kan oordra van die kleinste tot die grootste en sê, dis waarmee ons besig is, dis hoe Jesus lyk, kom ons loop saam. Amen. Nou sê die Amplified, hy herhaal weer, sien weer die goue draad, hy sê hierso, the completeness of personality, which is nothing less than the standard height of Christ's own perfection, the measure of the stature of the fullness of Christ, and the completeness found in him. So Afrikaans sê, tot ons allemaal die volle gestalte van Jesus bereik. Daar tel hy hom weer op. So, die visie, nou geef ons die missie, hy wys vir ons hoe. Hoe kan ons daarby uitkom? Maar die fokus en die aim, Afrikaans, die mik, die aim, is Christus in ons. En daarom kan ons nie verstrooid raak, ons kan nie distracted raak met programmekies nie. Ons kan nie verstrooid raak, programme is lekker en daar is lekker om saam as 'n gemeente goeders te doen. Maar wanneer ons onder die woord kom en wanneer ons by mekaar kom of wanneer jy jou woord lees en wanneer jy in situasies gaan, soos wat ons laasweek gepraat het van, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaar. Wanneer ons in al hierdie dinge is van tribulations and trials, wanneer ons in moeilike omstandighede is, moet ons weet die fokus is Christ be formed in us. Onthou hele jare terug het ons die bandjies gedra, what would Jesus do? Dit is nog steeds relevant. Wat sal Jesus in hierdie omstandighede doen? En as ek in moeilike omstandighede is, wat is besig om te gebeur? Christ is formed within me. Kom aan kerk. Want ons groei nie so vinnig in goeie tye nie. Dit is in moeilike tye wat iets groei. Wat is daai iets? Christ in me. Karakter, die karakter van Jesus Christus. Dis hoekom, as dit nou, wie weet, as maandag môre tref en jy sê, ag, Here, Jesus, alweer, dan sê jy, Jesus, alweer, kom, laat Christus in my opstaan. Laat Christus in my opstaan. Want hierdie omstandighede dra by tot 'n vorming. Want as jy daai klei vat, jy werk, in die begin werk jy nie saggies met die klei nie. Jy vat daai klei en jy brei hom eers sag. Jy brei hom, jy brei daai prestiek tot hy sag is. En daarna begin jy hom vorm. En hier op die einde is die finishing touches is baie lig. Maar tussen die begin en die einde, Boeta, hy werk jou gal. Hy werk van daai klei, die pottebakkers, dan vat hulle daai klei na. Gush, dan smyt hulle hom so op hy draaiwiel. En hulle vat hom weer, smyt hom op die draaiwiel. En hulle smyt hom tot die klei plooibaar is en sag is in die hande van die pottebakker. Amen. So partykeer ongelukkig van ons het 'n dush nodig, jy weet? Dat jy net bietjie, jy weet, jy net bykom, en dan werk die Here met jou. Maar wat vorm hy? Hy vorm Christus. Hy vorm Christus, en daarom sê die Ou Testament, hy sê, hoe kan die pot vir die kleimaker vra, vir die pottemaker vra, waarmee is jy besig? Hy weet waarmee is hy besig, hy is besig om sy seun binne in jou te vorm. Tot eer en verheerliking van sy naam. Kom aan geliefdes. Hy sê, hoekom Elma? Elma, ek is nou al blou gegooi. Elma, ek is nou al vol knoppe en kneusings en well, join the club. Ek is daar en was daar en sal seker nog daar wees. Jy weet, ons allemaal, want ons is mense. Maar hy sê in Efesiërs 4, hoekom moet ons hierdie ding deurgaan? Hoekom moet ons groot word? Hoekom moet ons tot die eenheid van die geloof kom? Hoekom moet ons toegerus word? Hoekom moet ons tot die volle akkurate kennis van die Seun van God kom? Hoekom moet ons die volle gestalte bereik? Hy sê, so then, we may no longer be children. Tossed like ships with every changing wind of doctrine. Dan sê hulle dit, dan sê hulle dit, en dan sê hulle dit, en dan staan ons daar, en ons sê, ooh, wat gaan van ons word, wat gaan van ons word, en die lyne word gekruis, die drade van die woord word gekruis,
En nou is dit 'n kraaienes, want nou fokus ons so op die negatief, ons fokus so op dit wat moontlik kan gebeur, dat ons vergeet waarmee is ons besig. Ons is besig met Christus in ons. So kom ons ontkruis die lyne, kom ons skud die leerstellinge af, ons fokus op Jesus, want Hebreërs 11 sê, hy is die begin en die volleinder van my geloof. So, die res sal uitgesorteer word. Kom ons fokus op waarmee is ons besig. Amen. En dan sê hy, ons gaan om nie so langer soos kinders te wees nie, wat deur die winde van leringe rondgeslinger word. Nou sê die Amplified, hy sê dit nog skerper, hy sê, the prey of the cunning and cleverness of unscrupulous men, gamblers engage in every shifting from form of trickery and inventing errors to mislead. Nou word jy, as jy jou lyne begin kruis, en jy weet nie hoekom kom jy kerk toe nie, jy weet nie hoekom bid ons nie, jy weet nie hoekom staan ons saam, jy weet nie hoekom het God jou in 'n geestelike familie gesien, jy weet nie was iemand vir jou vrou, hoekom gaan jy kerk toe, nee ek weet nie, my ma het gesê ek moet. Verstaan, dan het jy het nie grond onder jou voete nie, jy skuif rond, en as iemand jou kom vertel van hierdie geloof, dan begin jy rondskarrel, is dit die waarheid, en dan word jy 'n prooi van manne en vroue, wat wag om jou gevange te neem, wat wag om jou 'n disipel van hulle te maak, en dat jy 'n aanhangertjie word van hulle en hulle leerstelling, en ons verloor die draad van die verhaal. Amen. Hy sê, nou kom hy in 1 Korintiërs 3, en hy sê, Paulus kom weer, man ek lief vir Paulus, ek julle mos al gesê, as ek so sê, Paul sê, dan dink hulle, soos hy tannietjie vir my gesê, Jesus, maar jy het 'n slim man, want hy sê net, Paul sê, dis ek nie, ek het 'n slim man, hy sê ook, maar hy sê nie wat Paulus sê, so met ander woorde, Paulus kom, en hy kom in 1 Korintiërs 3, en kyk net hoe sê hy dit, sien julle hoe die woord bevestig, dit is vir my so mooi, en dit maak dat die lyn mooi lê, hy lê mooi, reguit, hy sê, what then is Apollo, what is Paul, ministering servants, not heads of parties, through whom you believed, even as the Lord appointed to each his task, I planted, Apollo watered, but God all the while was making it grow, and he gave the increase. So neither he who plants is anything, nor he who waters, but only God who makes it grow and become greater. He who plants and he who waters are equal. So it maak nou nie saak of reverend bishop whatever kom nie. Jy weet, maak nie saak of hy 'n groot kerk het en ek 'n klein kerk het nie. Die een plant en die een maak nat, maar dis God wat die groei gee. Solank daar groei is, maak nie saak wie wat doen nie. Wat se groei? Kom praat met my. Wat se groei? Wat moet groei? Christus in my. So dit maak nie saak wie met watter gawe kom nie. Maak nie saak wat is jou salwing of jou bediening nie. Daar's net een water en een maak nat, maar God moet laat groei en God moet Christus laat groei. Amen. Nou sê Paulus, hy sê, yet we each shall receive his own reward according to his own labor. For we are fellow workmen, joint promoters, laborers together with and for God. You are God's garden and vineyard and field under cultivation. You are God's building. According to the grace, the special endowment for my task and bestowed of God bestowed on me, like a skillful architect and master builder, I laid the foundation and now another man is building upon it. But let each man be careful how he builds. I say, ek dink in een van die ander verse, ek het hom nou nie hier nie, I say, we are one in aim. So as hierdie gaaf geroep is deur God
en hou Jesus, hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Want baie dominees en pastore en geroepenes begin goed en dan iewers dan loop die pad skeef. Dan gaan dit oor geld, dit gaan oor hoe groot die kerk is, dit gaan oor die sukses van die kerk. En ongelukkig word sukses gemeet in wêreldse oë, nie volgens God se oë nie, want God se sukses is die vraag wat God my gaan vra en van jou gaan vra is Jesus gevorm in jou. Dis God se sukses. Nie hoeveel was onder jou dak en hoeveel mense is deel van die bediening nie. Sy sukses is Christus besig om in jou te vorm. So as die gawes one and aim is, as ek hou by die missie van God en ek hou by waarvoor hy my geroep het en ek laat toe dat Prophet John Wasserman kom bedien en ek weet he's one and aim. Ek weet Prophet Ed is one and aim. Ek weet Prophet Andre is one and aim. Ek weet Evangelist Barry Melish is one and aim. Dan wanneer maak nou nie saak wie staan nie, die een maak na die een plan, die een maak na die een plan, die een skoffel, die een gee bemesting, maar is God wat die groei gee. Solank as wat ons one and aim is, gaan iets binne in jou vorm, Christus gaan in jou gevorm word. Maar as ons verdeeld is in ons aim, die een sien sukses in 'n ander manier as wat ek het sien. Die een wil 'n groot kerk hê, die een wil 'n monument bou, die een wil 'n nagedagtenis bou en ons die lyne raak deur mekaar, dan is ons 'n kerk wat nie in eenheid is nie. Is julle met my? Maar as ons in eenheid is oor hoekom is ek hier, hoekom bedien ek die liggaam, waarvoor is ek geroep, as ons one and aim is, dan het God die vryheid om groei te gee. En daai groei is nie sigbaar in getalle nie, daai groei is sigbaar in elke individu. Christus in ons en Christus onder ons. So dis hoekom ons by mekaar kom. Baie keer nou die dag vertel iemand vir my, laas met Andre se laaste konferensie November, sy is gebore in die bediening, haar pa het 'n groot bediening in Polokwane, en sy het onder groot manne in die wêreldse leierskap gesit, en sy sê vir my, Pastor Elma, toe ek hier instap, ek het altyd gehoor mense sê, dat jy het nie nodig om 'n groot kerk te wees, om 'n suksesvolle kerk te wees nie. Sy sê, en sy het gedink, jy weet, waar, wow, want sy is gewoond aan hierdie groot massa kerke. Sy sê, en toe sy hier instap, die maandag aand of sondag aand, sy sê, vir die eerste keer in haar lewe het sy ervaar in die gees, dat hier is 'n volwasse kerk. Dat jy hoef nie groot te wees om suksesvol te wees nie. Dat die koor van hierdie kerk is 'n volwasse koor, 'n sterk koor. Christus is hier sigbaar. En toe sy dit vir my sê, toe sê ek vir baie dankie. Dis al wat ek wil hoor. En dis wat Paulus sê, hy sê ek giet my lewe uit, ek lê my lewe neer vir een doel. Ek is in baringsnood weer vir julle, totdat Jesus gevorm word. Anderste, ons kan nie die kerk van die Here Jesus, jy, want jy is die kerk. Dis nie die gebou nie. Hy sê, weet jy dan nie, jy is die tempel van die Heilige Gees nie, jy is dan die gebou van God, jy is die wingerd van God, dit het Paulus nou gesê. Hy sê, ons kan nie die kerk van die Here Jesus bou, ek kan nie jou bou met wêreldse beginsels nie. Ek kan jou nie bou met besigheidsbeginsels nie. Ek kan jou nie bou met motiveringsbeginsels nie. Ek moet jou bou met die akkurate, volle kennis van die Seun van God. Ek moet jou bou met die woord, totdat jy kom in die eenheid van die geloof. Ek moet jou toerus met die woord. Ek moet jou toerus en met equip met vir ministry deur die woord en die gees. Ons kan die bediening bou op 'n ander manier. Met ander woord, daar is logistieke goed, soos hoe kom ons by mekaar, hoe laat kom ons by mekaar, met vergaderings, met die verskillende afdelings. Ja, maar dis nie kerk bou nie. Dis ons organiseer. Dis heeltemal iets anders, want ons moet organiseer om by mekaar te kom. Ons moet organiseer hoe laat moet ons hier wees. Ons moet organiseer. Maar wanneer ons by kerkbou kom, gaan dit oor jou en jou verhouding met God. En dis waaroor ons fokus. Nou kom Paulus en hy sê,
Hy sê in 2 Korintiërs 3 dieselfde hoofstuk net laer af. Hier kom tel hy weer daai goue draad op. Hy sê but whenever a person turns in repentance to the Lord, the veil is stripped off and taken away. En daai konteks is die wet en die genade. Hy sê now the Lord is the Spirit and where the Spirit of the Lord is there is liberty. Emancipation from bondage and freedom and all of us sê saam met my almal van ons. Weer, nie net 'n sekere klompie nie, nie net volwassenes nie, daai drietjies wat daar agter sit, selfs hulle, almal van ons, as with unveiled face, because we continue to behold in the word of God, as in a mirror, the glory of the Lord, are constantly being transfigured into His very own image, in ever-increasing splendor, and from one degree of glory to another. Sien, dat tel hom weer op. Hy sê, moenie vergeet nie, moenie vergeet waarmee ons besig nie. Moenie vergeet, dis Christus in my, wat moet gevorm word. En Christus word gevorm deur woord en gees, gees en woord. Het word gevorm deur oefening. Het word wat sal Jesus doen? Het word geoefen deur te draai, constant na Jesus toe te draai. Sê, Heer Jesus, wat nou? Die omstandighede is op my, ek is onder druk, soos ek laasweek gesê, die vyand het jou na Nelson greep, en jy kom nie uit nie, maar as jy na hom toe draai, en al sê jy net in jou hart, Jesus, dan haal hy jou uit die greep, of hy gee jou krag in die greep, hy gee jou strategie in die greep, hy help jou, amen. So, dis die constante draai, wat Paulus nou sê, hy sê, hoe meer jy draai, hoe meer word jy verander. Hoe meer word Christus groter binnen in jou. Gestalte word geneem. Amen. Nou kom hy, Elma, hoekom? Hoekom, hoekom, hoekom? Onthou in Genesis 1 het hy gesê, kom dat ons mense maak na ons beeld, so dat hulle kan heers. So het gaan oor heerskappy. David kom in Psalm 17 en hierdie is ons gebed. Hy sê, as for me, I will see your face in righteousness. I shall be satisfied when I awake in your likeness. Come on. Terry McCallman sing a song, How Long? En dis hierdie skrif, How Long Until I Awake in Your Likeness? How long? En David sê, as for me, I will see your face in righteousness. Who? Because he turned. He who turns to the Lord in repentance. The veil is stripped away. And as we behold him continually as in a mirror, we are transfigured into his very own image and likeness. So David sê, as for me, I will see your face in righteousness. I shall be satisfied when I awake in your likeness. Paulus sê in Galatiërs 1 vers 15, hy sê, when God saw it fit and was pleased, he unveiled his son within me. Is dit nie mooi nie? There is an unveiling taking place. Net soos 'n kind wat in verborgenheid van sy moeder se skoot lê vir 9 maande en wanneer hy gebore word en dis 'n aanwyling. Maar daar's nog ontsluierings want daai kleintjie, jy weet nie hoe gaan hulle lyk nie, jy weet nie hoe gaan hulle klink nie, jy weet nie hoe gaan hulle wat hulle persoonlikheid nie, jy weet en dit was vir my die lekkerste my seuns. Ek het hulle nie baie gelyk as babas nie. Ek bedoel nou nie lelik wil gehad het, maar my nieuwsgierigheid was so oorweldigend om te sien wie gaan hulle word. Dis wat ek bedoel. Want 'n babietjie wil net eet en slaap en poe. Dis al. Jy weet, daar's niks persoonlikheid aan die. Maar soos hulle groter word, dan sien jy hoe ontvou wie hulle is. Jy, hulle stemmetjie, soos Loan is nou amper 2 jaar. My nieuwsgierigheid was, hoe klink sy stem? Hoe gaan hy praat? Hoe gaan hy klink? Hoe gaan sy lyfie wees? Sy maniere. En dis vir my die lekker wees van
kinders groot maak en dis wat dieselfde met Jesus in ons. There's a hiddenness until there's a unveiling. Maar nou gebeur daai unveiling, hoe gaan jy klink? Hoe gaan jy praat? Hoe gaan jy Christus uitdrukking gee in jou lewe deur jou unieke persoonlikheid? Hoe gaan hy wees? En dis 'n konstante transformasie totdat die volle gestalte. En Elma, hoekom is die volle gestalte nodig? Soos ek gesê het, verheers, want Romeine 8, en hiermee sluit ek af. Romeine 8 sê, vanaf vers 16, for even the whole creation, all nature, waits expectantly and longs earnestly for God's sons to be made known, waits for the revealing, the disclosing of their sonship. En seenskap praat nie van geslag nie. Seenskap praat van die gestalte. Want jy nes Eugene, hy was 'n babiekie, nou is hy 'n jong man van 17, en dan gaan hy 'n jong volwasse word, en dan gaan hy sy volle gestalte kry fisies, maar ons groei tot ons nie meer kan groei nie. As jy ophou groei in jou mens wees, dan stagneer jy. So jy moet bly groei, daarom is het belangrik om te bly groei. Bly nuwe dinge leer, bly dinge anders leer doen as wat jy geleer het as kind. So jy in gestalte fisies kan ek nou nie langer word en groter word nie, maar my persoonlikheid kan groei. Wie ek is kan groei en natuurlik Christus in my kan groei. Nou sê hy dat die hele skepping, die Afrikaans is so mooi, hy sê wag met ryk halsende verlange. Is so mooi, ne? Ek dink nie ons jonges weet wat beteken ryk halsend nie. Maar dit klink so mooi, so poëties. Ryk halsend is soos wanneer jy vir iemand sê, kom, jy weet, ryk halsende verlange na die openbaarmaking van die seuns van God. Tot die natuur wag vir ons om groot te word. Amen. Hoekom? Hoor wat sê. Vers 20, for the creation, nature was subjected to frailty, to futility, condemned to frustration, not because of some intentional fault on its part, but by the will of him who so subjected it, yet with the hope that nature, creation itself, will be set free from its bondage to decay and corruption and gain an entrance into the glorious freedom of God's children. Geliefdes, selfs die natuur wag dat jy groot word, sodat jy die frustrasie van die natuur, dat jy het kan afhaal, en dat selfs die natuur saam met jou in die heerlikheid kan kom staan. Kom aan, geliefdes. Dis 'n sela en 'n half daai. Dis 'n pause and calmly think about that. Dat dit wat ons in die natuur sien, is krone en stene en frustrasie om te sê, kom nou net by. Kom by, kerels, kom by, vrouens. Word groot in Christus, want ons wag vir julle, sodat ons vrygemaak kan word van hierdie ding wat ons afdruk en hierdie vernietiging van die natuur. Come on. En dan sê, we know that the whole creation of irrational creatures has been moaning together in the pains of labor until now. Die natuur wag nie vir Greenpeace nie. Die natuur wag vir die seuns van God. And not only the creation, but we ourselves too, who have and enjoy the first fruits of the Holy Spirit, a foretaste of the blissful things to come, groan inwardly as we wait for the redemption of our bodies. So nou sê hy ook, ons wag vir die verlossing van hierdie sterflike liggame and the grave, which will reveal our adoption, our manifestation as God's sons. Selfs jou liggaam wag dat jy moet groot word. Selfs jou liggaam wag dat Christ be formed in you. Dat het ons losmaak van
die sterflikheid en dat ons kan oorstap in onsterflikheid. Amen. Dis iets om oor te besin, geliefdes. En dis hoekom ons by mekaar kom. Dis waarop elke boodskap gerig is, dis waarop elke woord gerig is, is om 'n boublokkie te wees dat Christus binne in jou gevorm word. En dis hoekom ons soms in moeilike dinge beland, dat ons daai boublokke kan toets, dat ons ons geloof kan toets, dat ons kan toets, hy kyk ons na die Here toe. Is ons oë op Jesus of is ons oë op die wêreld? Is ons oë op mekaar? Is ons oë op ander manne en vroue of is ons oë op die begin en die volleinder van ons geloof? Hy sê in die Engels, the author and the finisher of our faith. Tussenin is dit Jesus, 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 Jesus. Niks kan, niks in die bediening kan die plek van Christus inneem nie. Niks, niks mag die plek van Jesus inneem nie. Niks, nie kerk groei nie, nie samekomste in die sin van socials, wat niks, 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 niks mag die plek van Jesus inneem nie, want hy is besig om homself te bou in ons en onder ons. So vir oggend se woord, Christ be formed. Laat dis waaroor ons gaan salf, dis hoekom ons gaan hande oplê. Christus in jou gevorm word. Dis hoekom, daar is geen ander rede nie. Ons is nie besig met tradisie nie, ons is nie besig met 'n kultuur wat ons moet opbou en onderhou nie, ons is besig om Jesus Christus te bou. Kyk vir die een langs jou en sê, Christus gevorm in jou. In jou. En vir, soos ek gesê het, ek kan hom nie vorm vir Paul nie, hy kan hom nie vorm vir my nie. Christus word in my gevorm en Christus word in hom gevorm. En saam sien mense Christus onder ons. Maar as jy alleen is, wie sien hulle? Wie sien hulle? Daar by die toonbank, as jy ongeduldig is, jy is haastig, wie sien hulle? As hulle jou hoor praat, wie hoor hulle? So Christus in ons. Amen.